tafel gaan. Kom ons kyk wat het Dian verkeerd gedoen. Dian, gaan stap vir stap deur en kom ons kyk of jy kan sien wat het jy verkeerd gedoen. Daai nul gooi my net onder die bus. Jy sien, jy moes nie daai 0 daar geskryf het nie. O, so ek kan net gesê het 34 maal 16 Yes. en dan net die nul aan die voorkant sit. Yes. O. Yes. Ons skryf mos nie 16 as 016 nie. O. Daar's mos nie so syfers soos 016. Ek maar dit is baie maklik. Goed, doen dit gou oor asseblief. Kan hulle sien daar as ek hier so gewerk het? Want ek liewer sien. Skryf hom daar, doen hom daar. Dit hier. Dan 6. Nee man, my hare echt. 6 maal 4 is 18. 24. Ek wou nou net sê, tel jy eers 'n bietjie op jou vingers. Ja, moet. 6 maal 3 is 18. 18, 20, 20, 20. Hi, amper vergeet ek. Amper. 1 maal 4 is 4 en 1 maal 3 is 3. 4 is 8. Wat het jy vergeet? Plekhouer seker. Yes. Toe maar, dis alright daarom, dan kan ek net hierdie so maak so. Sit ek net die 0 daar. Die 4 en die 3. 4 plus 0 bly 4. 0 plus 4 is 4. 2 plus 3 is 5. 5. 0,544. 0,544. Moenie dat daai nulle jou afgooi nie, hoor. Okay. Moenie dat die nulle jou afgooi nie. Ek het net nie logies Maar gedink ek het ek was. gesê, ek het dit gesê as Righto, 0,16 maal 0,34. Wanneer ons maal met desimale, kom ons ignoreer vir die maaldeel die komma en ons doen net 'n gewone lang maalsom. 4 maal 6 is 24, ons dra die 2 oor na die 3 toe, 3 maal 6 is 18, plus daai 2'tjie, 20, skryf mooi alles onder mekaar, sit ons 0 plekhouer, 3 maal 1 is 4, 3 maal 1 is 3. Nou tel ons ons twee rye bymekaar, 4 plus 0 is 4, 0 plus 4 is 4 en 2 plus 3 is 5. Nou, hoe gaan ons die desimaal terugsit? Ons moet nou die desimaal terugsit. Nou gaan kyk ons na ons twee getalle en ons tel al die plekke na die desimale, altesaam, van 0,16 en 0,04. So altesaam is daar 1, 2, 3, 4 plekke na die desimale. Ons tel by ons waarde, ons sit 'n 0 vooraan, want ons moet 4 plekke hê. 0,0544 is die antwoord. Die goue reël wanneer jy moet maal met desimale en jy nie 'n sakrekenaar mag gebruik nie, doen gewone lang maal, daarom moet jy jou tafels ken. Tel die plekke na die komma en sit die komma dan in op die regte plek, soos wat jy jou plekke na die desimale, na die komma, jammer, uitgetel het. En dis 'n mens maal met desimale. Oefen, hè? Oefen, oefen, oefen.